hierdie Sondag op Kwela. En is Pieter Steef te twee wat die bal in die handen kry, laat loop om na... Ek kuier aan huis by die radioman Johan Rademan. Ons bekyk Jacques Pretorius van Bloemfontein se karretjie en pette versameling. Stefan Lessing gesels op die bank oor die lesse wat hy die tragedie van sy jong seun se dood geleer het. Ons leer dans by die talentvolle Cassidy Bailey. En dan kyk ons na ronde 4 van Kwela se Funnies 2021 kompetisie. Dis Kwela hierdie Sondag om 6:00.